Hallo Jacques. Hi Christine. Hoe gaan dit daar bij jou vanochtend? Jy het al een besige ochend achter die rug. Jy het al die boodskap opgeneem vir Kyk Net. Ja. En nou gesels jy hier op Radio Kansel met ons, maar vandag gaan ons nou, ach jy, lekker baie persoonlike onderwerp. Jy het my gewaarsku, jy mag dalk tranerig raak. Jy het al die rede in die wereld om dit te doen. Jacques, jy is een prediker, jy is betrokken by Mosaïek gemeente, maar jou, ons gesprek vandag gaan oor jou en jou vrou Liesel, wat so lang pad geloop het met infertiliteit, en wil jy nie asseblief vir ons een glimps op hierdie reis gee vir oggend nie? Dankie Christine, en ek wil sommer begin deur te sê, dat ek denk wanneer dit kom by fertiliteit, is daar nie vir my resepte nie. So ek denk ek deel nie ons story om daardoor enige resepte aan te bied. Ja. Dit is hier in ons al baie persoonlike, jy weet, reis toe, saam met hom. So ek en Liesel is 14 jaar getrouwd, en ons was jong getrouwd, 25 gewees, toe ons getrouwd het, en aanvankelijk gesê, ek ons wil eerst net die getrouwde lewe geniet, en toe so 2 jaar in, het ons op skuive gemaakt, werksgewys, en toe gesê, okay, mag ons, kom ons vestig onszelf eerst in ons, weet, in ons nieuwe werke, en toe ons op so, by ouderop van 30 kom, het ons, jy weet, die voorboed middels laat gaan, en geglo, okay, nou is ons reg, om met 'n gesin te begin, en aanvankelijk het daar, jy weet, net niks gebeur nie, maar ons het besluit, ons gee dit nog tyd, vir 2 jaar. So ons het so teen 2012 het ons eerste ronde toetse en gedoen by 'n fertiliteitscentrum hier in Johannesburg, en daar was niks, in die Engels gesê, conclusive, wat ons kon optel wat noodwendig, jy weet, verkeerd is nie. En ek het dit op ons eie verder, jy weet, aangegaan. En toe in 2017 was ons op 'n naweek retreat gewees, waarop die tema was gewees, vrygewigheid. En ek en Liesel beide het so op ons eie voor die retreat begin wonder, maar roep die Here ons nie dalk na aanneming toe nie. Ons het nog altyd 'n begeerte gehad vir 'n gesin vir ons eie. En op die retreat, wat gaan het oor vrygewigheid, het die retreat leier nogal gesels oor hoe vrygewigheid in hulle lewe lyk, hy en sy vrou, en hulle het, ek dink as ek nou reg onthou, 5 of 6 kinders aangeneem deur hulle lewe. En ek en Liesel het elkeen op ons eie reis gewees daai naweek, en uiteindelik na mekaar toe gekom en gevra het, wat gebeur in jou hart? En beide van ons het gepraat oor hoe ons dalk wonder, is die Here nie nodig, besig om ons te nooi na aanneming nie. So ons het toe daai proses begin aanskakel, ons het navorsing gedoen en by organisasie aangeklop wat aanneming doen. En hulle werk met 7 pare 'n jaar, so ons aanvanklike inskrywing was nie suksesvol gewees nie, maar 1 jaar later toe bel hulle ons, en sê toe vir ons, ons wil graag hier julle met net 'n aansoek invul, en ons het die aansoek ingevul, en hulle het vir ons genooi na die eerste oriëntering dag toe, waar daarna ons profiel moes skep, wat dan nou voornemende ouers, wat hulle kinders wil opgee vir aanneming, sal gebruik om te kies vir wie hulle dit gee. Hulle het ons toe geskakel en genooi na 'n gesprek toe, waar die vrou vir ons, Frieda van Abba Adoptions, vir ons meegedeel het, dat hy wel ons profiel baie goed lyk, omdat ons nog nie uitgeklaar het, dat ons self swanger sou kon raak nie, sal het ons kanse nogal beperk vir 'n ma, om ons te kies as 'n paartjie vir wie hulle kinders sou gee, want hulle denke sou wees, maar wat as hierdie kappel ooit hulle eie kind sou kry? Dit was 'n teleurstelling aanvanklik, maar dit was nou ook die realiteit gewees. So ek en Liesel het toe 'n tyd gevat om dit te verwerk en toe gesê, okay, maar kom ons kyk dan weer na die fertiliteitsbehandeling. Al is dit dan net om uitsluitsel te kry oor, kan ons dan nou self swanger raak of nie, sodat ons verder kan gaan op die aannemingsproses. Ons het, vriende van ons het my vertel van fertiliteitscentrum in Johannesburg, Vitalab,
En ons het hulle gaan sien die heel eerste keer op 13 April 2018. Wat nogal 'n betekenisvolle datum is, want op daai selfde dag 5 jaar van tevore is my pa oorlede. So ons het hulle gaan sien en aanvanklik was die dokters se voorstel dat ons begin met wat hulle noem planned conception, so wat mens met die kalender mooi dopbou en bietjie aanvullings kry. En ons het deur 3 rondes daarvan gegaan wat onsuksesvol was. En toe in einde 2018 het Liesel gegaan vir 'n laparoskopie en is toe behandel vir endometriose. Vir die begin van 2019 het ons toe gegaan na die volgende fase van ons behandeling wat kunsmatige inseminasie was. En ons is weer die eerste ronde gewees, baie hoopvol, maar dit was onsuksesvol gewees. Ek onthou Liesel het vir my gesê, sy dink ons moet my maar eerder sy sien nou weer kans dadelijk vir die volgende ronde nie, maar ek het alreeds teruggegaan en die medikasie gekoop en alles gedoen. Maar soos wat ons op hierdie reis was, het dink ek die begeerte by ons vir 'n kind van ons eie ook net nog sterker geword. So Liesel het op die stadium gesê, wel as ons gaan met eindig by IVF, wat omtrent 100.000 rand sou kos, gaan sy bereid om boerewortelrolle vir die skool waar sy werk te verkoop. Ja. Om het moontlik te maak, want dis, jy weet, vir ons 'n hekkie wat bietjie ver was. Ja. En ons by die tweede ronde van die kunsmatige inseminasie, dit het gebeur die 20ste Julie 2019, en ons sou 14 dae moes wag vir bloedtoetse, om nou te bevestig was het suksesvol of nie. En ek moet sê, die dokters en die al die personeel net by Waterlab, het ons met net soveel deernis, jy weet, hanteer, en ons story geluister na wat ons sou kon doen, financieel en so, en het ons werkelijk laat voel ons story maak sin en is belangrik en net soveel deernis mee hanteer. En so 14 dae later sou ons 'n bloedtoets kon doen om te bepaal of Liesel swanger is. Liesel was so 'n bietjie hastig, so sy het dit sommer so 2 dae voor dit al gaan doen. Aanvanklik was daar 'n mix-up gewees by die bloed en hulle het ons laat weet, nee, sy is nie swanger nie, en sy het my gebel met die nuus. Ek het na 'n afspraak toe gegaan, en terwyl ek by 'n afspraak was, my foon is af, toe bel Waterlab ons en sê, hoorie so, julle, daar is goeie nuus, julle is swanger, wat Liesel toe nou nie kon verstaan nie. En ons het toen nou achter die kap van die buil gekom dat die, waar ons onszelf laat toets het, uiteindelik vir Liesel die uitslag gelees van die vorige toets. En sy is toen nou so opgewonde, so sy toen nou 2 thuis swangerskap toetse gedoen, wat het bevestig het, sy kon my nie in die hande kry nie. So ek is uiteindelik van my afspraak as ek terug huis toe, en ja, so op die 1 Augustus van 2019 was ons vir die eerste keer swanger gewees. Wat ons ook nou met baie dankbaarheid, maar ook maar vrees en bewering, want omdat Liesel nog nooit swanger was, het ons nie geweet, jy weet, wat lê vir ons voor nie. So dit is bietjie ietsie van ons reis rondom die fertiliteit. Ek, Jacques, ek wil nou vir jou vra die emosies, want dis 'n lang pad, en 'n mens moet sterk staan, want daar's teleurstelling op teleurstelling. So ek wil 2 goed vra, ek wil vra die emosies wat jylle beleef het, en dan wil ek vra oor Godse beloftes. Wat 'n rol het Godse beloftes in hierdie proses gespeel om tot by die punt te kom waar ons kan nou maar weg jylle dogtertjie gebore is, en so 'n bietjie daaroor, sê vir ons ietsie bietjie daaroor. Ok, so ek dink mense, emosies is mos maar 'n wipplank, jy weet, wat gekom het van opgewondenheid en hoopvolheid tot een mens kom, jy weet, die teleurstelling, wanneer het toets onsuksesvol, jy weet, was. So mense, ons emoties was baie, jy weet, die wipplank. Ek denk, het sal oneerlik wees om te sê, mense het heeltyd net geloof gehad, heeltyd net hoopvol. Ons het ons selfs toegelaat om die emosie, wat ook al ons beleef, te beleef, te voel, en het te, jy weet, en het te own. So, ja, ek denk, dit was
dit was dit, en ek dink dis wat die hele fertiliteitsbehandeling ook nogal uitputtend maak op 'n fisiese vlak, jy weet die behandeling, maar dan ook net emosioneel, jy weet die op en die af. Vir my en vir Liesel was die groot rede hoekom ons dit in die eerste plek kon aanpak, is omdat ons geweet het God, jy weet, is saam met ons. Ek, jy weet, het sterk geleen, eerstens net op die belofte van God, dat niks ons kan skei van sy liefde nie. Ek dink dis die goeie nuus van Christus, is dat God staan nie ver en koud teenoor ons nie, maar hy kom naby. Jesus het die message vertaling van Johannes 1 sê, he moved into our neighborhood. So, dis die eerste ding wat ons net gaan vasthou het, is dat ons is nie alleen op hierdie reis nie. En dan natuurlik, as ons net dink aan die opstanding van Jesus, is dat daar is geen situasie wat ooit so donker is, dat God nie by magte is om te doen verbo wat ons dink hoop of vra nie. Ons het so geleef, Liesel het, ek en sy gesels het oor vandag se gesprek, vir my herinner dat daar vooral twee skrifgedeeltes is, want toe ons en sy vooral ook gereeld teruggekeer het, die een is Matteus 6 vers 8, wat net sê, don't you know that your father knows what you need even before you ask. En dan Jeremia 32 vers 17, wat sê, Lord, you made the heavens and earth by your great power and outstretched arm. There is nothing too hard for you. Ek dink, Christine, in ons reis saam met die Here was dit gewees om alles met hom te deel. So selfs daai dat blank, wanneer dit goed gegaan het, of ons hoopvol was, dit met die Here te kon deel, maar ook wanneer ons teleurstelling beleef het, en vrae gehad het, en twyfel selfs, om dit met die Here te kon deel. So, die Here was sentraal, en is sentraal tot ons reis. Kom ons gesels, ek moet vir jou vraag, wil jy is nou alles 'n predikant, en ek dink jy gaan vir ons heerlike insig kan gee, maar in die skrif is daar baie voorbeelde, daar's Hanna, ach, wat so by die Here gehuil het vir 'n kind, daar's Sarah, wat toe self probeer, het hierdie slavin, jy weet, en ons ken die story daar, wat dink jy kan ons by hierdie Bybelfigure leer oor die swaar pad van die hart, as dit kom by infertiliteit? Ja, ek dink, Christine, dat dis hoekom die skrif, jy weet, so belangrik is die Bybel vertel die verhale van mense se lewe saam met God. Jy weet, en as jy deur die Ou Testament soms leer, dan kan dit lyk asof daar vir baie lank nie eintlik veel gebeur nie. Dis amper pedestrian. Ja. Maar ek dink dis juist die punt is dat in soveel van die detail van mense se lewe, het hulle met God gedeel en God is teenwoordig en by hulle. So, vir my is dit die uitgangspunt met die skrif, is ek lees dit, en ons lees dit, om, dis soos 'n spieël, ons kyk daarin en ons sê, oma, ek ook, me too. Ja. En dan daar die uitnodiging om die pad met die Here te bly stap. En dis hoe ons daarmee, jy weet, omgegaan het, dis waarmee ek mense, jy weet, aanmoedig, gelowiges in die Ou Testament en die Nuwe Testament se lewe is definitief nie gevry waar van uitdagings en van probleme en van teleurstelling nie, en ek met alle eerlikheid, as dit ons uitgangspunt is oor hoekom ons dink ek 'n gelowige moet wees, dan gaan ons baie teleurgestel word. Al Jesus se disippels het onnatuurlike dode gesterf. Niemand van hulle het gemaklike lewens gehad nie, maar daar was hierdie oortuiging van wat hulle beleef het saam met Jesus en gesien het in sy opstanding en wat die Gees in hulle harte kom lewend maak het, wat dit moontlik gemaak het om die lewe te bly rig na God toe. En so dink ek, wanneer ons na die skrif toe bly terugkeer, dan vind ons inspirasie, ons vind hoop, ons vind vertroosting, maar die belangrikste is ons vind die waarheid dat God is teenwoordig en aktief betrokke
in ons wereld en in ons lewe. Dis mooi wat jy sê, he moved into our neighborhood. Jacques, by die toewijding van julle dogtertjie, of voor die, dit was eintlik nie die toewijding gewees, dit was die, wat sal mys, die viering van haar koms, dit was baie kort voor haar geboorte, het jy gesê, elke keer wat mense julle sien of haar sien, moet dit een herinnering wees, dat God een waarmaker van sy woord is, en dat hy ons harte ken, en dat hy ons gebede verhoor. So, ek wil hier met nou vir ons vertel van prachtige klein Ries, wat toegebore is. Ek gaan probeer. Jy mag begin om te sê, sy is die mooiste poppie. So, dit is vir ons belangrik, dat, net om een geleentheid te bied saam met ons familie en vriende om voor diese geboorte haar lewe te vier. So op die 29ste februari, saterdag, het ons een diens gehou saam met vriende, familie en daarna saam met so ietsie van die ooievaars tee gehou en so. En ek onthou dat ek het op daai dag het ek een spesifieke paar swart skoene gedra. Die skoene wat ek gekoop het, speciaal vir my pa se begrafnis. En ek het al dieselfde skoene eers weer gedra, toe my ma getroud is. 5 jaar later, en toe nou, op daai diens. En het my herinner dat ons weet nooit want toe die lewe ons gaan vat nie, maar God is saam met ons. So Ries, sy naam beteken enthousiasties. En ons was baie enthousiasties en opgewonde om haar te sien. Maar ek dink sy was meer enthousiasties. So sy is die volgende dag, het sy gebore. Hoeveel weke te vroeg, Jacques? Ja, so Ries is gebore op 34 weke, so 6 weke te vroeg. Liesel het een infeksie gehad, wat die dokters geloop het om een noodkeizer te doen. Ek het die ochend, ek was bezig om te oefen vir my heel eerste marathon, so ek het nog die ochend, sondagochend vroeg voor kerk, 30 kilometer gaan hardloop, so as kerk toe, tweedienste, met my vriende gaan eet, en die middag toe ons gaan le, en 10 minuten gele, ek was dood nie, toe sê Liesel vir my half water het gebreek. So ons het toen deurgejaag na ons hospitaal toe, en kwart voor 11 daar ons moes hulle een noodkeizer doen. So Ries is toe gebore, geweeg 2.3 kilogram. Gelukkig voor haar geboorte kon hulle vir Liesel inspuitings gee wat Ries sy longe, so bykie steroïde, wat kan help met ontwikkeling, wat sterker maak. Maar toe Ries gebore is, is hy dadelijk deur NICU toe, dadelijk op een ventilator gewees. En ons gaan nou eers 5 dae later die eerste keer vastgehou. So deels van ons reis by die NICU en die high care was tydens lockdown ook nog gewees. Ja, wat beteken net, ek en Liesel moes mekaar aflos, kon net 1 hour elke 24 uur. En ek onthou, Christine, dat elke aand as ek huis toe gery het, was my gebed gewees, Here, moet net nie dat die hospitaal my nie aand bel nie. Want die hospitaal bel nie met goeie nuus. Ja. In die aand nie, en toe die dag voor lockdown, of grendeltijd begin het, toe bel die dokter ons. Toe met die nuus dat Ries het een maaginfeksie, dit kan levensgevaarlik wees. So sy is toe vir 1 week lang van enige voeding, sy het net aardvoeding gekry, en dit is die ergste om haar te sien, huil omdat haar maagie leeg is, sy kry aardvoeding, maar sy weet haar maagie is leeg, en ons as ouers kon niks doen nie. So daar was moeilike tye in die hoë sorg en in NICU. En uiteindelik, Ries sou gebore gewees het die 10de April, wat ook my verjaarsdag is, en wat hierdie jaar op goeie vrijdag sou gewees het. Maar sy het uiteindelik ontslaan op 13 April. En jy sal onthou het ek gesê, opstanningssondag. Dis opstanningssondag, maar dis ook die dag waar my pa oorlede is, 5 jaar voor dit. En is die dag waarop ons begin het met ons fertiliteitsreis. So, iets van die paasnaweek, se ritme van dood, en van tussen in tyd, en dan opstanding het ons beleef so op die 3de
April. Dus hy is toe die 13 April, is sy huis toe, Christine, dat was deel van Grendeltyd, so ek kon so bykie van die huis af werk, of moes van die huis af werk, Liesel was op kraamverlof, en ja, ons is net so dankbaar, sy is een gesonde dochterkie, sy is baie gelukkig, sy het allemaal so goeie gene gekry, so sy is net beeldtoon, en net gesond, ons is baie dankbaar, sy het nog nie en soveel soos een koers gehad, vanaf sy by die huis is, nie, ek ken sy slaap deur van 3 of 4 maanden al af, en ek dink die enigste rede is, die heren moes na ons gekyk het en gedink het, hierdie twee is nou al amper een stukkie oud nou al, by die 39 dag, ons kan nou nog met die baba sikkel wat moeilik slaap ook nie. Sjaak, maar die heren het op jou en Leselse hart gelee om een ondersteuningsgroep vir paarkies wat sikkel om swanger te raak te stig. Ja. Wat beoog jylle met die groep? Vertel vir ons een bykie meer. Ja, so ek dink ons het in ons eie reis het ons hier weet agtergekom dat 1 uit 6 pare wêreldwyd sukkel met fertiliteit of het uitdagings met hulle fertiliteit. En ek dink ons het ook net agtergekom dalk in die omgewing waarin ons leef mag dit selfs hoër wees omdat mense dit was jy weet, eerst focus op hulle beroepe en later trou. So ons het dit toe op ons hart gevoel om 'n groep te begin wat by mekaar kom so 1 keer 'n maand, om na mekaar se stories te luister. Baie keer is een gedeelde las al klaar, een halve las. So deel van die ondersteuning is baie keer net om iemand te hee, waar mens kan gesels, sonder wat daar oordeel is, sonder daar reg of verkeerd is, wat mense, maar mense baie eerlik kan wees. So, dis ondersteuningsgroep, ons hoofsaaklik na mekaar luister, en saam met mekaar bid. Soos ek gesê, daar is geen resep nie, ons kan nie vir allemaal loop nie dieselfde paadjie nie. En ek dink ons het ook daaruit gevoel dat mense kry soms verskillende raad van verskillende mense af, wat nie noodwendig altyd makkelijk is om mee te leef nie, want mense verstaan nie noodwendig altyd. Jy weet die uitdagings rondom fertiliteit nie. So hier ondersteuningsgroep is met mense wat dieselfde pad loop of geloop het, en ons glo daardeur kan mense net iets beleef van God se omgee en se deernis in die omgee van ander mense ook. Sjaak, het julle hierdie pad wat julle geloop het, want julle pad het letterlik oor jare gestrek, vanuit julle besluit geneem het, julle wil graag met 'n gesin begin. Het julle dit beleef as 'n alleen pad? Het mense half uitgekuier geraak rondom, het julle gevoel, maar ons kan nie meer daaroor praat nie, mense het moedeloos, wat wou die pad vir julle gelyk, in terme van ondersteuning, of mense se reaksies? Ja, so, ek dink dat ons het baie ondersteuning beleef van ons familie en van ons vriende. Maar dit verg ook maar 'n stuk kwesbaarheid om daai stap te kan neem om met mense te kan praat oor waar jy is. Maar dis ek dink ook wat 'n mens staande bly is dat daai kere wanneer jy self jou geloof so 'n bietjie wankel of mens jy weet meer vrae het as antwoorde. Jy weet daar's mense wat net saam met ons bid, wat wil luister sonder om antwoorde te gee. So ons het iets beleef van die, jy weet, van die ondersteuning. Ek dink wel, jy weet, ons leef in 'n samelewing waar mense nie altyd weet, jy weet, hoe om ander te ondersteun, of ons voel onbekwaam, ne? Of ons voel amper ongemaklik, jy weet, rondom dit. En ons het ook al beleef met ander mense wat ons vertel het, dat die raad wat hulle baie keer van mense kry, maak eindelijk wat ek hier meer seer as dit help. Die mense sal sê, maar jylle moet net bid, het jylle dan, asof mense nog nooit daarover gebid het nie, of mense sal sê, man, ga net op vakantie, en as jylle nou sien, as jylle ontspan het, en gerus het, dan sal dit gebeur. En mense bedoel goed, maar dit baie keer plaas het op die paartjie die gevoel meer van, dat ons doen goed is nie reg nie, of my geloof is nie, jy weet, sterk genoeg, of so nie. Maar ons is baie dankbaar vir 'n groep, familie, vriende, collega's, geloofsgemeenskap, met wie ons die reis, jy weet, wel kon deel. Sjaak, ek wil nou vir jou vraag, watter raad en bemoediging kan jy vandag vir paartjies gee, wat hierdie stryd op die oomblik stry?
Ja, Christine, so ek dink, as het kom eerstens by die paartjie, is my raad dat die paartjie so ver moontlik oop en eerlik met mekaar moet, jy weet, bly gesels. Dit kan verskriklik baie spanning op 'n paartjie se verhouding sit, jy weet, die hele infertiliteit en die fertiliteitsbehandeling en alles wat hulle beleef. So, dit is belangrik om met mekaar te bly gesels. Maar met gesels bedoel ek ook dat ons die veilige spasies skep waar elkeen kan sê wat jy voel, wat jy beleef, en die ander persoon dit kan ontvang sonder om te wil reghelp of iemand te kry om na goeders te kyk, te beleef soos wat ek daarna kyk. Jy weet, ons is saam, ons is toch ook apart, elkeen met sy eie, jy weet, emoties en gevoelens. En ek dink nogal baie dat dis amper maar so daar's raakpunte met die stasies wat 'n mens besoek op verlies, jy weet, daai ontkenning en bargaining en woede selfs en te kyk depressie voor mens by aanvaarding kom. So, en mens kan ook op verskillende die verskillende persoon in die verhouding kan op verskillende plekke wees en dan om te weet is okay waar die ander een, jy weet, is. So ek dink is vir 'n paartjie belangrik om te bly gesels met mekaar. Ek dink dit is belangrik om nie die skuld te probeer vind of te plaas op een van die paartjies. Jy weet, vir jou vra, want op 'n daar moet, en dit is nie noodwendig waar vir julle nie, maar ek glo dat daar op 'n kol, is daar dalk blaam, daar is dalk, dat mens bietjie wegtrek van mekaar, of daar is toch uitdagings as mens hierdie pad stap, nee? Nee, dit is, jy weet, verseker een moontlikheid, en ek kan verstaan dat mense sien toe gaan, en ek weet, die ander kant van blaam is, nou maar die Engelse woord shame dalk, ook of skaamte, dat iemand verantwoordelikheid oor drewe verantwoordelikheid wil neem en sê, dis my, jy weet, dis my skuld. Ek dink ons benadering was gewees, ons het nommer 1 vir mekaar gekies om ons lewe mee te deel. En hierdie was ons omstandighede en ons het deur ons verloop van ons lewe het ons saam besluite gemaak oor wanneer ons wil begin met 'n gesin, etcetera. So ons het dwars hierdie proses saam besluite gemaak en ons vingers te wys maak ons terug ons teen mekaar, jy weet, is dan ek teenoor jou, en dis nie helpvol nie. So ons het gesê, hier is die pakkaarte, wat ons gekry het, so kom ons loop die pad saam, ons weet nie, ons kan nie ons vinger noodwendig daarop sit, waar lê die mediese uitdagings, of, dit kon met twee ander persone, was daar geen probleem, maar ons was saam, ons het ons gekies om ons lewe saam met mekaar te deel, en blaam of skuld sou ons nie kon help nie. So, dit verg ook innerlike werk, denk ek, van elke individu, om in contact te kom met wat voel jy, jy weet hieroor, en wat neem jy daar op skuldgevoelens aan, en daarom denk ek, deel van die reis is maar ook om dan dit met die geestelike begeleier, met sielvriende te kan deel, dat mens help, om perspektief te kry hierop. Ja, en ek denk daar het waar te laat ons ook weer, jy weet, gehaald met die deernis wat die dokter het nêrens, ons laat voel, dis een persoon se skuld of wat ook al, en so sê, maar kom ons kyk na die situasie waar ons nou is, en wat kan ons daaraan doen? Jacques, ek wil net contact detail vra, as iemand luister vandag en hulle wil graag deel word van julle groep, of hulle wil iemand aanbeveel om deel te word van die groep, waar kan mense contact maak om lichter oor die groep te kry? Dis een Johannesburg gebaseerde groep. Denk julle al aan Facebook, een Facebook groep, of is dit net nog op mekaar koms? Ja, so Christine, op hierdie stadium terwille van die beperkinge van grendeltyd, kom ons maandag by mekaar via Zoom, en het is nog vir ons bykie vroegtijdig om te sê hoe ons in die toekomst weer by mekaar gaan kom, so nou tans doen ons het nog Zoom, so mense is welkom om te gaan kyk op Mosaïekse webwerf, mosaïek.com, onder registratie sal julle dan fertiliteits ondersteuningsgroep, of jy kan net 'n e-pos stuur aan my, wat het Jacques B.
@mosaic.com is. Zoom is eintlik, dit is eintlik fantasties, want mense van reg oor die wêreld en reg oor die land kan dan deel wees. Nie? Ja, ja, so maar dit, daar is ook toch iets wat verlore gaan, jy weet, in die persoon. Dus ook om ons weet nie, want dit gaan nie maar vir nou, is ons, jy weet, is ons beskikbaar op Zoom. So, as jy belangstel, as jy vandag luister en jy wil graag deel wees van so ondersteuningsgroep, kan jy gaan kyk op mosaic.com se webwerf, infertiliteit, as jy dit intik, sal jy daar afkom op die wat jy moet doen, anders is kan jy e-post stuur aan jacques@mosaic.com, dit is Jacques Boorman met wie ek nou gesels het. Jacques, ek gaan vir jou vraag of jy vir ons sal afsluit met 'n gebed, vandag het nou ook 'n gebedsversoek deurgekom, iemand wat sê, please pray for the blood of Jesus over my family, ek denk, ons het vandag nogal die kollig in die program laat val op families en op probleme en die ondersteuning wat ons eindelijk allemaal nodig het, so sal jy omgee om vir ons te af te sluit met 'n gebed asseblief. Nee, het is my voorrecht, yes. kom ons bid saam. Heere, ons kom vanoggend na u toe, ons draai ons harte na u, u wat voortdurend u oop ons het, wat na ons gerig is, wat ons kyk met soveel liefde en deernis en omgee. Heere, u ken die uitdagings wat elkeen mee sit, wat tans ingeskakel is. Heere, u ken ons vrae en ons soeke, en u ken ons en ons begeertes. U weet waar ons is. Vader, en vandag met dit wil ons na u toe kom, en u weet dat u is by ons, u is God Immanuel. En Heere, u is ook by magte om te doen ver bo wat ons dink, bid of vra. Heere, ons bid vandag vir elkeen, en u weet dat u ons Vader is, wat ons nooi om te vra. En dan in die vertroue dat u wil sal geskied, soos in die hemel, net ook op die aarde. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Amen. Dankie, Ja. Dankie baie vir jou bydra vir oggend. En mag die Heere vir jou en vir Liesel en Klein Ries net absoluut seën. Baie dankie, Christine. Groete en seën vir julle ook. Dankie.